1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Josef se droom. Maria se verloofde Josef was 'n goeie en 'n regverdige man. Hy het Maria liefgehad, maar toe hy uitvind dat sy 'n baba sou hê, het hy nie verstaan nie. Hy het nie geweet wat om te doen nie en het begin wonder of hy die troue moes afstel. Josef was baie hartseer, want hy wou nie hê Maria moes skaam of seer voel nie. Hy het lank daaroor gedink en vir God gevra om hom te help. Daardie aand het Josef gaan slaap met 'n swaar hart. Maar terwyl hy geslaap het, het God 'n engel na hom toe gestuur in 'n droom. In die droom het die engel vir Josef gesê: "Josef, moenie bang wees nie om met Maria te trou nie. Die baba wat sy gaan hê, is van God. Sy sal 'n seun hê en jy moet hom Jesus noem. Hy sal sy mense van hulle sondes red en hulle harte na God toe bring." Josef het wakker geword met 'n gevoel van vrede. Hy het besef dat hierdie droom van God af gekom het en dat hy op God kan vertrou. Josef het nou geweet dat hy Maria en die baba moes beskerm en lief hê. Hy was dankbaar vir die kans om deel te wees van God se groot plan. En hy het besluit om altyd aan Maria se sy te wees. Maak nie saak wat sou gebeur nie. Toe Josef die volgende dag vir Maria sien, het hy met 'n glimlag na haar gekyk en haar hand geneem. Hy het vir haar vertel van die engel in sy droom. En Maria het geweet dat God hulle albei gekies het om vir Jesus, die Verlosser, lief te hê en groot te maak. Fluit, fluit. My storie is uit. Môre vertel ek julle van Josef en Maria se reis na Bethlehem.